George Bana se groep het wat al oor die laaste 30 jaar, 40 jaar navorsing doen oor kerkwêreld, het hierdie volgende gedeelte opgebring en in 2019 is al weer bietjie navorsing daaroor gedoen net om die statistieke vas te maak. En hierdie bly nog altyd by my dat die tydperk waarin meeste mense hulle lewens aan Jesus toevertrou is voordat hulle 12 jaar oud is. Dis 'n verskriklike belangrike statistiek vir ons as kerk en as gemeente om te weet dat ons J-kidz, ons J-gen en ons Unite, ons kinderbediening, ons nuwe generasie, ons generasie Z bediening is die plek wat die Here wil gebruik. En as ek so vinnig oor die gehoor moet kyk en moet vra, dan sou ek seker wees dat meeste van julle dit beleef het. Die tweede slide wat vir my nog meer belangrik is, is dat ja, meeste van ons leer van Jesus, verstaan van hom, ons beeld van God, die Vader, gebeur binne in die huis, maar dit gebeur ook saam met 'n gemeente, saam met 'n gelowiges wat saamkom. En ons is bevoorreg om dan ook so in 'n nuwe seisoen in te beweeg. En ek gaan vir Louie en vir Annelie vra om vir ons na vore te kom. Hulle is ons J-kidz leiers wat ons volgende aan julle wil kom voorstel. Hulle gaan vir ons in hierdie nuwe seisoen begelei en oor die kinders, J-kidz spesifiek en dan J-gen. En dan gaan ek ook vir Tuanay vra om vir ons na vore te stap. Gaan jy sommer hier bo by my kom staan asseblief? Ek wil saam met julle bid. Groot geword in die gemeente, as ek nou sê groot geword, ek dink van die gemeente se begin af, was hulle as 'n gesin saam gewees, Louie hulle, later is daar Annelie wat saam met hom bygekom het, hulle het al lank by J-kidz gedien, oor die laaste paar jaar, hulle verstaan kinders, hulle beide staan in die onderwys, nie net, ek dink in spesiale omstandighede nie, maar werk met 'n verskeidenheid van behoeftige kinders en kinders, hulle verstaan hoe kinders groot word, wat kinders se behoeftes is en wat hulle nodig het, hulle het 'n liefde vir die Here en dit maak vir ons so opgewonde om hulle ook vanoggend aan julle voor te stel en net weer te herinner dat ons kinders is in goeie hande. Hulle gaan saam met ons journey en kyk waantoe hulle pad ook gaan as ons aan kinderbediening dink en ons wil regtig vir jou aanmoedig as jy 'n kleintjie in die huis het en nou dat die nuwe seisoen of die nuwe skoolkwartaal weer is, jy kan met 'n geruste hart hulle by J-kidz gaan inskryf. Daar's 'n hele proses waar hulle 'n kaartjie kry, 'n naam, so ons weet wie se kind moet wees saam met wat se ouer gaan. Hulle is veilig. En hulle word regtig op hulle vlak bedien. Daar's 'n kurrikulum waarmee ons gaan werk en hulle leer mekaar ken. So dis vir ons regtig 'n spesiale tyd om julle twee saam met ons te hê en ons is bevoorreg dat die Here ook dit op julle harte kan onthou toe ons begin met die gesprek en sê bid julle daaroor. En daar was so een of twee gebede wat ons saam gebid het en regtig net die duidelikheid gehad het dat die Here vir julle iets moois in beplanning het en dankie dat julle dit ook saam met ons en die kinders gaan bedien. En dan vir Tuanay wat al so van die begin van die jaar af saam met die Unite groep stap. Ek dink sy kom uit die koöperatiewe wêreld uit, sy's 'n business and life coach, sy het 'n girls school, so sy verstaan kinders of tieners se harte, ek wil amper sê sy self was nie te lank terug 'n tiener gewees nie. Ek wil nou nie in die moeilikheid kom nie. So dis lekker om haar en haar gesin ook saam met ons te kan hê en hulle harte te sien vir tieners spesifiek en te sien waantoe dit ontwikkel. En ons wil regtig saam met haar ook stap en vanoggend wil ons hulle aan julle kom voorstel en weet dat as daar enigiets is wat julle wil weet of oor gesprekke wil hê, kom gesels met ons. Ons kinderbediening is in die oggende 8:30 tot 9:30 tydens die diens en so ook ons Unite. Hulle is saam met ons in die personeelkamer in die oggende, so jy kan, hulle kan so intoe gaan, van tyd tot tyd gaan hulle saam met ons hier worship. Ons het een keer 'n maand, het ons ook 'n worship geleentheid, wat ons op hulle vlak tieners aan tieners bedien. Ek dink dit was vir my die spesiaalste oomblik so paar weke terug wat ons so worship aand gehad het toe hy en ons het 'n geleentheid gegee waar elkeen kon sand in 'n houertjie gooi en toe ons afgesluit het, toe sien ons hoe tieners mekaar begin bedien en vir mekaar bid. En ek dink dit is wat my hart is, dat 'n plek waar jy met jou staf kan kom en op jou manier bedien kan word. En
Toen hy loop vir ons voor daar en sy begeleid dit ook. So wil ek ook laastens sê, ons ultimate groep is ons graad 11s en ons is nogal excited. Ek en Toen hy het so bietjie begin beplan aan hier in Oktober maand voor die examens, gaan ons 'n geleentheid gee waar ons hulle oriënteringstydperk saam met hulle gaan deurgaan, wat ons gesprekke gaan hê oor wie is God, wie is ek, hoe lyk redding, so bietjie van 'n disipelskapsproses ook met hulle deurgaan. So as jy graad 11 in die huis het, jy gaan binnenkort begin inligting kry oor hierdie proses ook. Ek wil net noem, jy het die slide gesien. Sou jy graag by een van hierdie bedienings wil betrokke raak, om gesels met my of met een van hulle, hulle gaan vir jou op die regte manier kan help en deel maak van die groep. Ons J-kidz, dis ons van ons babas af tot ons graad 7 leerders. As jy voel jy connect nie helemaal meer met kleintjies nie, bietjie ouer, kom gesels met hulle. Dat wil vir julle gesinne baie dankie sê vir die tyd wat julle opoffer en wat julle gaan insit saam met ons en ons wil vanoggend dan ook sommer net as 'n gemeente julle toewy aan die Here en ek wil vra dat ons saam gaan staan, gaan vir hulle gebed doen. Hemelse Vader, U weet ver bo wat ons kan bid of dink. U het in gedagte gehad hoe hierdie klein lyfies aan mekaar geweef is en in 'n gesin geplaas is, het U beplan ook so dat hulle op 'n tyd saam met ons sal journey en nou bid ons Here vir hulle wat ons voorgaan, ons leiers, hulle wat die verantwoordelikheid neem om te kan beplan en te kan droom en te kan leer, te kan bid, te kan verstaan. Ons bid vir hulle as gesinne eerstens dat U hulle ook sal beskerm, soos wat die aanvalle kom en tye wat hulle in hulle self onseker raak, bid ons regtig dat U Gees binne in hulle sal werk en dat U vir hulle roeping wat hulle voor ja gesê het, toe hulle gawes kom gee het, het U gesê ek het 'n plan met julle. En dankie so vir Tony eerstens Here wat voorstap en saam met haar tienerspan en die Unite en die Ultimate groep die ook saam met hulle sal wandel en dat hierdie plek vir hulle sal wees waar hulle kan veilig voel, waar hulle kan hulle vra en hulle verstaan en al sukkel hulle met hulle ouers en omstandighede dat hulle regtig hier veiligheid sal hê en dat hulle iets van U hart, Vaders hart sal kan kom leer by haar en by haar span, Here. Dankie ook so dan vir Louie hulle en 'n gesin wat se hart klop en wat saam ook U dien en dat ons ook kan sien hoe dit lyk wanneer 'n gesin kan U lief hê, Here. En mag hulle ook so voorgaan in ons J-kidz en ons J-gen groep dat U hulle ook sal begelei met wysheid sal seën, dat U hulle sal veilig hou. Dat U ook die gesprekke wat hier uitkom, Here, dat U dit sal lei en dat U ons sal vat na 'n plek waar ons kinders ons gaan voorgaan met aanbidding en met prediking en met gebede. Dat ons by ons kinders gaan kan sien wat dit is om 'n volgeling van Jesus te kan wees, Here. Dankie vir hulle twee groepe wat ons dan volgend ook so kom afsonder en aan U kom opdra. Amen.